Kosbare kind van God, voor jy verder scroll, hoor gou, ek wil gou iets met jou deel vanmôre. Jy weet, dit raak nou lekker somer nie. Nou al nie somer nie, dit moet mos eers bietjie lente wees na die winter. So ja, ons gaan werk toe of ons loop rond sonder ons baadjies en is lekker, man. Dis lekker warm, die son skyn elke dag en ons kry selfs 'n bietjie reën nou en dan. Maar vanmôre laat dit my dink aan the season of change. Jy weet, van seisoensverandering. Daar's altyd hierdie oorgangstydperk. Die seisoen is nie sommer net nou so en dan is dit so nie. Daar's altyd die oorgangstydperk en ons noem dit lente. Jy weet, voor ons nou vrek warm begin kry in die somer, dan gaan ons eers deur die lenteproses en ons sien die dinge verander in die natuur en dit. Maar die vraag is vanmôre, sien ons dit, die verandering in ons eie lewens? In die seisoen van ons lewe, sien ons die verandering? Want jy sien, ons is so gewoond daaraan om net te wees elke dag. Ons wees, ons is en ons gaan net aan. En vandag is dit so en môre en ons kom nie hierdie dinge agter nie. Maar wat ek vandag vir jou wil sê is, kind van God, raak bietjie stil. Jy weet, Psalm 46 vers 10 sê vir ons: "Wees stil en weet ek is die Heer." Wees stil en weet. En jy moet uit 'n plek van vrede uitwerk om rustigheid te kry. En dis wat ek vandag, dis my gebed vir jou hierdie video kyk, om rustigheid, God se vrede te ervaar in jou siel. Want die wêreld kom en hy maak alles besig en dis net 'n harwar van dinge en goeders. Raak stil. Soos die woord sê, wees stil en weet ek is die Here. En God sal jou met sy seëvierende regterhand uit die verderf uitlei. En weet dat jy is tot alles in staat deur die krag wat Jesus Christus jou gee. Want hy het vir jou 'n gees gegee van awesomeness, nie van lafhartigheid nie, 'n gees van selfbeheersing. So vat dit vandag, maak dit joune. Amen. Skryf amen in die comments as jy saamstem. Maak die declaration. Doen hierdie profetiese aksie en sê amen. Sê dit hardop nou. Amen, Here. Ek vat dit, ek proclaim dit in die naam bo name, Jesus Christus. Hê 'n geseënde, God geseënde, super fantastiese dag in die naam van Jesus.